Maats, daar was lank gelede 'n klein seentjie met die naam van Samuel. Hy het in die tabernakel gewoon en Abba Vader gedien, saam met die hoëpriester Eli. Maats, voor Samuel gebore was, kon Samuel se mamma nie kinders kry nie, en sy was baie hartseer daaroor. Elke jaar het sy saam met haar man na die tabernakel toe gegaan om vir Abba Vader offers te bring en te bid. Een jaar het Mama Hanna bitter gehuil en gesê, Papa God, as U vir my 'n seentjie gee, sal ek hom aan U gee, vir altyd. Hy sal U dien, sy hele lewe lank. En Abba Vader het haar gebed gehoor, maats. En kort daarna het sy 'n baba gehad en sy het hom Samuel genoem. Samuel, maats, wat beteken, ek het hom van Abba Vader gevra. Toe Samuel nog baie klein was, het sy mamma Hanna hom na die tabernakel toe gebring, net soos sy beloof het vir Abba Vader. Sy het vir Eli die hoëpriester gesê, hier is my seun, ek het vir hom gebid en nou gee ek hom terug aan Abba Vader. So maats, Samuel het groot geword by die tabernakel by Shiloh en het elke dag vir Abba Vader gewerk. Hy was gehoorsaam, hy was vriendelik en altyd gereed om te help. Al was hy nog 'n kind, was sy hart vol liefde vir Abba Vader. Samuel was nog jonk, maar hy het elke dag gehelp om die lampe aan te steek, die bronsaltaar skoon te maak en te leer oor Abba Vader se woord. Samuel het nie geweet dat Abba Vader ook met kinders praat nie, maar dit was op pad om te verander. Maats, een nag toe alles stil en donker was, lê Samuel in sy bed en skielik hoor hy 'n stem wat sê, Samuel? Samuel spring op en hardloop na Eli toe. Hier is ek, U het my geroep. Maar Eli sê, ek het jou nie geroep nie, gaan lê maar weer. Samuel gaan toe terug bed toe, maar weer hoor hy die stem, Samuel? Hy spring op en hardloop weer na Eli toe, maar Eli sê weer, ek het jou nie geroep nie, my kind. Maats, toe dit die derde keer gebeur het, besef Eli die hoëpriester wat aan die gang is. Hy sê toe vir Samuel, as jy weer die stem hoor, moet jy sê, spreek Papa God, U diensknegt luister. Samuel gaan lê toe weer in sy bed en toe roep Abba Vader hom weer, Samuel? En hierdie keer antwoord hy stil. Ja, in 1 Samuel 3 vers 10 sê hy, spreek Papa God, U diensknegt luister. Abba Vader het toe met Samuel gepraat en vir hom gesê in 1 Samuel 3 vers 11 dat hy iets gaan doen in Israel wat almal sal laat skrik en laat bewe. Maats, Abba Vader het vir Samuel gesê dat hy Eli se familie, Eli en sy 2 seuns gaan straf, omdat Eli en sy 2 seuns, Hofni en Pinjas, baie sondige dinge gedoen het by die tabernakel. Hulle het mense se offers gesteel en onrein dinge gedoen. En Eli, die hoëpriester, hulle pappa, het nie hulle gestop nie, selfs toe hy geweet het, hulle doen verkeerd. Abba Vader het vir Samuel gesê, dat die sonde van Eli en sy 2 seuns nie vergewe gaan word nie, omdat hulle nie berou en jammer daaroor was nie. Maat, Samuel was toe baie bang, om vir Eli te sê wat Papa God vir hom gesê het in die nag. Maar Eli het vir hom gesê, moenie iets vir my wegsteek nie, Samuel. Sê alles wat Abba Vader vir jou gesê het gisterand. Toe vertel Samuel alles en toe het Eli geantwoord, Abba Vader is God. Maats, maar Papa God praat selfs vandag nog met kinders, want hy is nie 'n God wat verander nie. Hy sal met kinders praat wat sy harte oop is vir hom. En maat, soms gee Papa God vir ons 'n moeilike boodskap om vir iemand te gaan sê, maar hy wil hê ons moet eerlik en altyd gehoorsaam wees. Maats, Papa God roep ons, sy kinders, om heilig te wees soos wat hy heilig is en om regverdig te leef. Ja, Papa God roep ons om te luister na hom, gehoorsaam te wees en anders te leef, anders as die wêreld, te leef soos hy heilig is en vol van sy liefde. Maats, om heilig te wees beteken om te leef afgesonder van sonde en om elke dag te kan sê soos Samuel, spreek Papa God, ek luister, ek wil leef vir U, ek wil U gehoorsaam. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, spreek U woord in ons lewe. Ons wil afgesonder lewe vir U.
Ons wil heilig wees soos wat U heilig is. Was ons skoon en kom leef in ons en maak ons ore oop dat ons U stem ook duidelik sal hoor. Ons bid dit alles in Yeshua se naam. Amen. Shalom maat.